In die laaste 4 jaar, hier so teen die 20ste van die maand, dan begin ek al anxiety kry, dan sit van, frek, dis amper maand einde, hoe gaan ek my huur betaal, waar gaan ek geld vandaan kry, wat gaan ek verkoop? Ek was betrokke by MLM gewees, boonbehalwe dit het ek een klomp ander saai, dat as ek gehad, een bykie hier so, een bykie daar, en met gebed het ek elke maand deurgekom, ek weet nou nog nie, ek weet nie hoe ek die laaste 4 jaar deurgekom en ek wil het nooit in my lewe oor hê nie, en ek moet vir sek, ek was moeg, uitgeput, maand einde het my so anxiety gegee, ek het nie geweet hoe gaan ek deurkom nie, en toe, na die derde keer wat iemand my vertel het van digitale bemarking te besluit, ek weet jy wat, miskien is hierdie my antwoord, miskien is hierdie my boodskap, en miskien moet ek luister na wat op my pad kom. Ek het my navorsing gaan doen en ek het besef dat hierdie is waarvoor ek my hele lewe lang gebid het. Ek is nou die trotse eienaar van my eie besigheid. Ek verdien in dollars, ek werk 2 ure 'n dag, ek het nie slapelose nagte nie, maandeinde is nie vir my meer anxiety nie. Inteendeel, my drome is besig om een vir een bewaarheid te word, want ek het nie meer finansiële stres nie. As jy gatvol gestres is, as maandeinde jou anxiety gee, en jy wil uit hierdie horrible gat uitkom, sê vir my ja, laat ek vir jou verduidelik wat ek gedoen het. En ek vat jou hand, ek leer jou, ek is jou mentor, ek is jou guide, ek stap een pad saam met jou. Laat ek jou vuis, ek hoor van jou, kom ons kry jou uit hierdie gemors uit. Geniet die dag!